Biltong paptertjies. Oh my days, julle, toe ek gister hierdie foto post op my Instagram, toe is my inbox en my story replies vol van julle wat vir my so mooi vra asseblief om hierdie resep te deel. So kom ek wys vir julle hoe het ek gister hierdie biltong paptertjies gemaak. Heel eers maak 'n pot pap, nie te slap nie, ook nie te styf nie. Julle daar in Suid-Afrika wat gebless is met cream style sweet corn, gaan 'n blikkie van dit bysit. Ek gooi maar net droë mielies by. Dan het ons 'n smoortjie nodig. Nou jy kan jou smoortjie maak presies soos wat jy daarvan hou. Ek gebruik maar net altyd 'n blikkie tomaties, 'n bietjie uie, sout en peper, 'n bietjie Worcestersous, so 1 teelepel curry powder, dan so 2 teelepels suiker. Dan deesdae gooi ek so 'n teelepel Bisto ook in my smoortjie. Julle, dit slap nogal hoor. Dan gryp jy jou muffinpan en jy grease vir hom of jy spray en koek vir hom. Vul dit dan op so halfpad met die pap en die mielies, dan druk ons dit net so 'n bietjie platter. Ek het sommer net 'n glasie gebruik. Dan skep ons van die smoortjie bo op die pap. Ek het sommer net so houtlepel skeppies gebruik. Dan obviously 'n klein bietjie room en hierdie keer, I mean 'n klein bietjie, want dit moenie 'n paparella spul wees nie. Gooi so 'n bietjie biltong bo op. Daar is geen quantities nie, net soveel soos wat jy wil. Dan so 'n teelepel chutney bo op die biltong en then of course kaas heel bo. Net sodat ons kan pretend ons hou van iets groen en gesond, gooi so 'n bietjie petersilie bo oor. Ek het hierdie ouetjie in my oond gebak vir omtrent so 15 minute op 200, maar julle hou dit dop. My oond kan dalk anders te wees as julle sin. Dit was ook omtrent net so 5 minute onder die grill, net totdat die kaas lekker goudbruin is. Los hierdie ouetjies totdat hy heeltemal afgekoel het voordat jy hom uitskep uit die muffinpan uit, want anders dan gaan hy net uitmekaar uitval. Gebruik sommer 2 teelepels om hulle so uit te manoeuvreer. Heerlik vir 'n vinnige aandete of 'n bykossie vir die braai. En onthou om jou gunsteling smaakmaker te gaan nomineer vir 2025. Die link is in my bio. En terwyl jy dan nou in my bio is, onthou om my te volg op Instagram. Lekker aandjie vir julle almal. Ons gesels weer. Bye.